Jesaja, hoofdstuk 9. Want nie langer sal dit donker wees daar waar benauwdheid is nie. In die eerste tyd het hy die land Zebulon en die land Naftali in verachting gebring. En in die laaste tyd bring hy tot eer die weg na die see, die oorkant van die Jordaan, die streek van die heidene. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Hy die nasies vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik voor u aangesig, soos iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word. Want die juk wat op hulle gedruk het, en die stok wat hulle rug getref het, die roede van hulle drywer het u verbreek soos op die dag van Midian. Want elke soldate skoen wat daar wegstap met gedreun, en die kleed wat in bloed gerol is, dien tot verbranding, 'n prooi van die vuur. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors. Tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Die Here stuur 'n woord in Jakob en dit val in Israel. En die hele volk sal dit gewaar word. Efraim en die inwoners van Samaria wat in trotsheid en grootsheid van hart sê, die bakstene het geval, maar met gekapte klip sal ons bou. Die wilde vyebome is afgekap, maar ons sal seders in hulle plek neem. Maar die Here gee aan die teestanders van Resen die oorhand oor hulle, en hulle vyande sal hy ophits, die Arameërs van voor en die Filistyne van agter, dat hulle Israel met volle mond kan opeet. Ondanks dit alles is sy toren nie afgewend nie, maar sy hand is nog uitgestrek. Maar die volk bekeer hulle nie tot hom wat hulle slaan nie, en hulle soek nie die Here van die leerskare nie. Daarom sny die Here van Israel af kop en stert, palmtak en bisie op een dag. Die oudste en aansienlike, die is die kop, en die profeet wat leuns profeteer, die is die stert. En die leiers van hierdie volk het verleiers geword, en die van hulle wat gelei word, is op 'n dwaalweg gebring. Daarom sal die Here oor hulle jong manne nie bly wees nie, en om nie ontferm oor hulle wese en hulle weduwees wees nie, want hulle is almal roekelose mense en kwaaddoeners, en elke mond spreek goddeloosheid. Ondanks dit alles is sy toren nie afgewend nie, maar sy hand is nog uitgestrek. Want die goddeloosheid brand soos vuur. Dit verteer dorings en distels en steek die digte takke van die bos aan die brand, sodat hulle in 'n rookpilaar opstyg. Deur die grimmigheid van die Here van die leerskare staan die land in vlamme en het die volk geword soos 'n prooi van die vuur. Die een spaar die ander nie. En hulle byt na regs en het honger. Hulle vreet na links en word nie versadig nie. Hulle eet elk een die vlees van sy eie arm. Manasse vir Efraim en Efraim vir Manasse, en hulle saam is teen Juda. Ondanks dit alles is sy toren nie afgewend nie, maar sy hand is nog uitgestrek.